My naam is Jean Fourie. En ek is Samantha Morris Fourie. En ons is die chef-eienaars van Kapokpos restaurant hier in Bonnievale. Op Weltevrede Op Wynlandgoed. Weltevrede Wynlandgoed. Wat Kapokpos so spesiaal maak is ons liefde vir kos en ons liefde vir mense. En dit is vir ons belangrik om gelukigheid in ander mense te vind. Ek is Ben, ek is geëerd om deel te wees van die span hier by Kapokpos. Dit is regtig lekker saam met die mense hierso, soos eintlik maar soos 'n familie. So ek het hier geleer dat die industrie meer as net kos en diens is. Dis spanwerk, uithou vermoë en respek. Daar's daar wat nie alles volgens plan gaan nie, daar wat jy moeg is, daar wat dinge bietjie aan tyd druk, maar jy bly kalm, all awesome en druk deur. Dus juist daar wat jouw karakter bouwt en jouw skep. Mijn naam is Tanja Banto. Elke oomlik werk ik bij Kapokpos restaurant. Ik heb school klaargemaakt, beetje geveltechnisch. Waar mijn liefde voor kos eerst begint. Ik heb verbruikersstudie gehad en mijn favorite onderwijzer was juffrouw Van Wyk. En toen kom ik naar Kapokpos toe. Ik heb eerst begin bij Scalerie. Ik heb school gemaakt. En ik heb de onderhoud gehad met chef Zaan en hij heeft me gevraagd wat ik graag wil doen. Toen zei hij van, ik wil graag een chef wees en hij heeft me gezegd, oké, hier is die gelegenheid, bewijs jezelf. En ik heb schoon gemaakt en hij heeft gezien, hij en zijn vrouw om chef zijn, gezien, oké, die meisje kan het potentiaal, zij gaan het kan doen. En toen nou ik kom chef op bij de oomlik, ik was bij status, ik jaap chef zijn om status te gaan en om een hierispan te werken, dat is fantastisch. Ons helpt elkaar, ons is familie. Als ik voor de reactie is, zal hij anders ons aanbevelen. Zo wordt het baie lekker om hier te werken. Mijn naam is Cornay. Ik werk hier bij Kapokpos restaurant. Ik is deel van die front of house span. Onder andere mijn rol, ik neem besprekings, werk verzorg met gasten en dan help ik me andersins waar ik kan voor die span. Ik heb hoërskool Bonnievale toe gegaan, lieflijke school, en ik ben 2020 gematriculeerd. Het was een lekker ervaring daar bij die school, het was een lieflijke dorpje. Toen ik op school was, ik was niet echt zeker wat ik eigenlijk wil doen in mijn leven. Ik zeker baie van ons jeugd, deesdae voel so. Ik was iemand wat goed is met wetenschap en wiskunde, maar ik heb ook een kunstige kant gehad. Ik heb oorspronkelijk gedacht, je weet, kunst zou mijn passie wees, maar ik heb op die eind hier myself ontdek en 'n passie vir mense ontdek en dit is vir my iets baie pragtig. Ek het regtig nie gedink dit is iets wat vir my so spesiaal sou wees nie. Daar's niks so spesiaal om jou medemens te dien nie. En ek dink almal moet regtig waar te probeer goed gee. Probeer alle geleenthede oor jou kan kom. Dit is my raad aan die jeug van vandag. Ja, ons is oorspronklik van Johannesburg af, waar ek en Samantha beide in-service apprenticeship gedoen het. Wat betekent Samantha? Wat betekent jy werk voltyds en studeer deeltyds. Aangezien hier 'n praktiese ambag is, dink ek is 'n baie goeie manier om te leer. So ons gebruik 'n bietjie van onsselfde idee by Kapokpos waar ons mense vat wat nie eintlik ervaring het nie. Ons span is baie jonk. Meeste van hulle is tussen die ouderdom van 19 en 24 en die dorpie is nie geken vir klomp restaurante nie, so hulle het nie noodwendig agtergrond in hospitaliteit nie, so hulle begin op 'n lae posisie en soos wat hulle self bewys en wys dat dit is wat hulle wil doen, dan trek ons hulle deur kombuis toe en so werk hulle op en hopelik eendag kan hulle na 'n jaar of so of 2 aanbeweeg na nog beter dinge. Ons gaan hulle net die geleentheid om te kan leer by myself en Samantha wat al redelik lank in die hospitaliteitsindustrie is. En mense het nie regtig veel geld nodig om te leer van ander af nie. Mense moet net 'n goeie attitude hê, gewillig wees om te leer en die harde werk insit. En dan dink ek kan jy 'n great sukses maak in die hospitaliteitsindustrie. Die beste ding in die industrie is net om elke dag eintlik weer op te show en weer te probeer. Maar as jy altyd daai klein verbeteringe wat jy maak klein foute, leer uit klein foute. Maar dis hoe mense self bou en dan as jy eintlik nou terugkyk oor 'n kwessie van 'n jaar hoe die span gegroei het, hoe jy as 'n persoon ook groei, dan is dit eintlik nogals amazing om terug te kyk na dit. Mijn naam is in november, oorspronkelijk van Bonnievale, maar ik heb besloten om mijn school klaar te maken bij Textgevel Technisch, Wonderlijke School. En toen ik school klaar gemaakt, toen was mijn journey zo'n beetje hard.
dat het mij een keer wat om werk te vinden. Maar ik heb die gedrukt. Toen besluit ik, een van die mensen aan die plek heeft mij gezegd dat ik een cursus moet lopen. En dat is alle manier hoe mensen die werk krijgen. En toen besluit ik om het te doen. Maar die work for living cursus dat het mij een keer geholpen om mensen te verstaan, werk verstaan, hoe dingen werken in een werkplek. En met dat heb ik nogal aangepast. Ik heb besluit om mijn beste te geven. Ik heb gegaan. En toen, vond ik mezelf bij 4 in 8 kantoor waarmee oorspronkelijk eindelijk geholpen om werk te krijgen. En daardoor heb ik nogal een paar connecties met een paar mensen zoals om die wel. En nu is ik hier bij Kapokbos. Ik ben een scullery boy. Ik werk bij de wasbak achter. En daarachter is wel het onderste vlak, maar dat is ook zo'n beetje zwaar. Maar als je voor mij de 2 maanden vat om gewoon te raken aan alles achter en hoe verstaan je, komt bij je makkelijk. Maar daarom, ik wil in de kitchen staan bij de chef. Ik wil zelf een chef. Meer leren van de kitchen, hoe koos werkt. En mijn belangrijkste ding is wat ik eindelijk wil leren is, ik wil een soort flavor vinden wat niemand nog nooit geproefd heeft. Dat is wat ik wil doen. Of je nou een waiter wil wees, of een restaurantmanager, een chef, een barman, een barista, it's all up to you. As ek 'n woord vir die jeug van Bonnievale kan gee, sal ek sê is moenie bang wees vir harde werk nie en moet ook nie bang wees vir foute maak nie. Dis juist die keuses wat jy vandag maak, dit bou jou toekoms vir jouself. So doen dit net en moenie terugkyk nie. Asel reg daar. I have only one quote that I learned in the kitchen. It's the 5 P's. So it's proper planning prevents poor performances. Waarmee ik jong mensen zal bemoedigen is om nooit op te geven, om altijd aan te doen. Ik weet soms is het bij je moeilijk en zwaar. En soms voelen mensen, vooral als mensen aanzoek doen voor ander werk, worden altijd dieren toegeklapt in de mensen. Maar moet verloren. Misschien dat hij er toe gaan van, misschien dat er iets beter in staat voor jou. Ik denk dit is belangrijk om een goede mindset te hebben en om te onthou dat je niet dadelijk in het werk gaan instap en je gaan heel boven beginnen. Mensen moeten ongelukkig. En dit gaan ook niet dadelijk gebeuren nie. Ja. Dit vat verschrikkelijke harde werk om in tijd. Regtig in dit in te kom. Wat sy gesegde, Rome wasn't built in a day. Yes. So jy kan nie verwag dat jy in 'n plek instap en dadelik heel bo begin nie. Mens moet onder begin om te leer wat die mense aan die onderkant van die leer doen, sodat wanneer jy bo op die leer staan, is dat jy hulle goed adviseer en lei. Dit vat harde werk en tyd. Dat ek dink ons lewe in die instant era, so alles gebeur nou. Ongelukkig is dit nie die geval meeste van die tyd nie. Life has challenges en mens gaan deur challenges, maar wat jy van dit maak is op die einde van die dag op tot jou. Hoe jy dit hanteer. Gaan jy met dit rol of gaan jy teen dit staan? Wat uniek maakt van die span, ons staan altijd elkaar bij. Ons is altijd elkaar se rug. Als die een zwak is, zal die ander een opbouwen. En ons helpt graag elkaar waar ons kan. Dat is niet net een werk, dat is amper zoals ons huis, ons familie. Dat is wat Kapokbos, denk ik, wat Kapokbos uniek maakt. So 'n great span mense te ontmoet en jy weet amper so 'n familieband by jou werk op te bou. Want ons baie werke wat jy weet jy gaan net na die werk toe, jy's maar net daar om jy weet jou paycheck te verdien. Maar hier is dit anders. Almal is toegewyd. Almal, jy weet, almal sit 130% in elke dag. By die werk na ure en dit is my baie inspirerend. Dit is iets waarvoor ek baie dankbaar is wat ek in die res van my lewe toepas.